Wat is dit, Melinda? Is 'n haai. Wat is dit? Pyjama haai. Hy het pyjamas aan. Ons gee hom terug. Haai. Kan jy sien die perisitaat? Ja. Ja. Ja, hulle bou nie aan die ander kant. Tel die haaitjie op. Daar is 'n moerse vis. Ag, gaan die katrol en die stok gebeur. Wel. Hy was daar gewees. Nee, saam met 'n rothulde. Wat het toe gebeur? Toe disappeer hy. Hoe het hy gedisappeer? Onder die water. Het iets omgevat? Ja. Wat dink jy het omgevat? 'N doodshaai. Nee, ek dink is eerder 'n vis. Daai is die lyn afgebyt. Okay, hy het sommer die rothulde en die stok en alles gevat. So nou gaan jy die boot 60 keer moet was vir 'n nuwe visstok. Waarom? Ja.